Epa, Husey. imagine you mask a focus on the bucky. En dan? En die bucky rijdt weg. Wie van jullie fokkers heeft Savannah gekoop? Dat was die poes. Hij zei ze bedaai het. Bliksem hem. Ons gaan nie braai nie, my skat. Ag nee, ek wil braai. Ek wil braai. Ah, oh, sien bliksem wat my brandewyn gesteel het. Ma, fuck! Jou bek stink. Ek is bekommerd oor die feit dat iemand van die ANC agter my staan, maar ook 'n handjie op my skouer met geverfde naakies. Verskoon my dogter, sy is verskriklik dronkie langs my en ek weet nie waar die fok sy aanvang nie. Ek is al lank gewees om iemand te bliksem en dan gaan dit nou doen. Ag, vir wie wil jy bliksem? Ek jou gefokke waarskie. Wat is jou plan oor Zuma? Hy moet fuck off. Lieve fok, ek's lelik. Tyd om die drugs te los. Wat in die lewe is fokke van met die mense? Poes? Poes. Amal kry poes vanavond.